Welkom by ons kanaal. Hierdie video is spesiaal gemaak vir kinders met ADHD en die wat sukkel om te konsentreer. Ons hou die beelde kalm en eenvoudig sodat niks jou fokus sal versteur nie. Hier leer ons op 'n prettige en maklike manier wat jou sal help om beter te fokus en lekker saam te leer. Hey almal, ek het iets spesiaal net vir jou. 'n Oefening en 'n opsomming van vandag se les. Hier is die lekker deel. Jy hoef nie jou eie opsommings te maak nie. Ek het dit reeds vir jou gedoen. Dit gaan jou baie tyd spaar sodat jy kan fokus op leer en sukses. Maar hier is wat jy moet doen. Like hierdie video, subscribe en los jou e-posadres in die kommentaar, dan stuur ek alles direk vir jou. Onthou, net diegene wat like, subscribe en hul e-pos in die kommentaar los, kry die oefening en opsomming. Moenie jou tyd mors nie. Klik nou en laat ek jou help. Hoe om jou video's te kyk en notas te maak. Begin met 'n lekker rustige plek. Kry 'n stil plek waar jy kan fokus, sonder dinge wat jou aandag gaan aflei. Hou jou notaboek en pen naby. Maak seker jy het 'n notaboek of papiere en 'n pen reg. So is jy gereed om dadelik te skryf. Luister en kyk vir sleutelidees. Luister mooi en kyk na die prente in die video. Skryf net die belangrike woorde of gedagtes neer. Hou dit kort en eenvoudig. Gebruik prentjies en kleure. Skets vinnig as iets moeilik is om te onthou en gebruik kleure om verskillende idees uit te lig. Dit maak dit lekkerder en makliker om te onthou. Pause as jy moet. Druk pause as jy iets weer wil hoor of as jy 'n bietjie dinktyd nodig het. Jy kan selfs terugspeel om 'n deel weer te kyk. Skryf vrae neer. As jy iets nie verstaan nie, skryf dit neer sodat jy later kan vra of meer daaroor kan leer. Lees jou notas vinnig deur. Aan die einde, kyk weer vinnig deur jou notas. Dit help jou om die belangrike idees beter te onthou. En onthou, daar is 'n oefening onder aan die beskrywing wat jy kan voltooi. As jy subscribe, kan jy dit doen en jou kennis verder toets. Hallo almal, vandag leer ons oor die Windows 10 koppelvlak en leerbestuur. Jy sal ontdek hoe om leers te organiseer, dokumente oop en toe te maak en selfs hoe om dokumente te druk. Maak seker jy kyk tot aan die einde van vir die wenke en triks om RTT makliker te maak. Kom ons begin. Wat is die Windows 10 koppelvlak? Die Windows 10 koppelvlak is hoe jy met jou rekenaar praat. Dit is 'n grafiese gebruikersoppervlak of GGK. Jy gebruik ikone, vensters en knoppies om dinge op die rekenaar te doen. Byvoorbeeld, jy kan op 'n ikoon klik om 'n program oop te maak. Wat is leerbestuur? Leerbestuur beteken om jou dokumente en leers op jou rekenaar te organiseer. Windows gebruik 'n leerbestuurder soos File Explorer om jou te help. Jy kan leers skep, skuif, uitvee en nog baie meer. Hoe maak ek 'n dokument oop? Om 'n dokument oop te maak in MS Word, klik jy op File en dan Open. Kies die dokument wat jy wil oopmaak. As jy dit nie kan sien nie, gebruik die Browse knoppie. Hoe stoor ek 'n dokument? Om 'n dokument te stoor, klik jy op File en dan Save. Kies waar jy die dokument wil stoor. Gee dit 'n naam en druk Save. Hoe druk ek dokumente? Om 'n dokument te druk, klik jy op File en dan Print. Kies jou drukker en kyk na die opsies. Jy kan kies om aan beide kante van die blad te druk of meer as een bladsy per vel papier. Nou weet jy hoe om die Windows 10 koppelvlak en leerbestuurder te gebruik. Probeer die aktiwiteite en kyk hoeveel jy kan regkry. Onthou om te like en in te teken. Tot volgende keer, bly slim. As jy belangstel in die oefening en opsomming, los jou e-pos in die kommentaar en ek sal dit graag na jou toe stuur. Maak seker jy is ingeskryf om toegang te kry.